Jy kyk na Goeiemôre, Good Morning. Jy het nou al ons sosiale media bladsye gaan like en volg en jy is ook besig om met ons te gesels nadat jy die QR-kode skandeer het. Tyd om voort te gaan met ons oggendpraatjies, kollegas, en hierdie is 'n interessante ene. Wil eers by jou begin, Elsa, want ek weet jy skuldig daaraan. Het jy al enige kattekwaad aangevang? Te veel om op te noem. By die skool? Ek was 'n pluggie geweest, maar ek was en ek Surprise, is nou nog surprise. Ek is nou nog daai persoon wat ander opsteek. Ja. En dan geniet ek Jy dit. is, Ja. Oh, so Ja, sy is stout een. Is dit al hierdie Sy's 'n instigator. Ja. Die instigator. Rose, en jy? Nee, ek was nogal redelik vervelig op skool. Ek het niks aangejaag wat ek nie moes nie. Wat eintlik nogal vreemd was, want ek het baie vryheid gehad. Maar ek het dit nooit regtig gebruik nie. Nee, ek was ook. Jy lyk asof jy lekker stout was. Ja, ek was 'n krimineel. Jy weet so, ons het die ons Ons het bladsy diep ingaan nie. ons het bladsy 6 van die Beeld gehaal met ons 40 days. Nee. Baie jare terug. So jy het 'n storie om te vertel. Ja, maar sal my Ah. nie vertel nie. So daai twee seuns daarom op jou skoot sit, weerskante van pa sit, kan jy lekker stories met hulle deel. Maklik alles wat jy nie moet doen Ek nie. moet nogal sê ek het nie die kattekwaad aangevang nie, maar daai twee seuns van my het die kattekwaad al lekker aangevang terwyl hulle nou in die koshuis was en goed. Dalk bietjie toe ek by Drakensberg Seunskoor was, het ons kattekwaad aangevang, maar later jare nie regtig nie. Maar hoor gou-gou hier. Hulle het onlangs 'n storie gedeel wat dalk kattekwaad ook bietjie meer in die oortreffende trap kan sit. Want my vraag is ook, wanneer is dit stout, wanneer is dit kattekwaad, wanneer is dit net krimineel? Krimineel. Ek in 'n geval was ek was daarmee krimineel en Ekskuus tog. You said it. Ja, okay. 'n Skoolprojek in Jan Kempdorp het skeef geloop toe 'n graad 11 leerling sonder die juffrou se toestemming haar voertuig gevat het. Die juffrou se naam is Elzanay Du Plessis. Sy ry 'n pragtige, kyk net daar, Volkswagen. Ja, was 'n Hy het met die karretjie gery. Die plan was net om die kar te was as deel van die skoolprojek. Hy het die kanaal heeltemal misgery en raak gery. Hy het die water wat die kar moes was misgery en die kanaal raak gery. En toe die juffrou hom daaroor konfronteer en obviously die mense ook vir hom sê, nou maar wat het jy aangevang? Toe sê hy net, wel, dag vir my, ek kry net R20 per maand, my ouers is werkloos. So wat se voet staan die juffrou op? Dis bietjie rof. Die onderwysdepartement het bevestig, die saak word ondersoek. Die juffrou se vakbond het gesê ons gaan jou nie ondersteun nie. En hulle kyk ook nou na 'n saak op die padverbruikerswet en so, jy weet, hoe wettig was dit, onwettig was dit. Ek dink hierdie ouetjie het bietjie meer stout gewees as enige kattekwaad. Want dink is diefstal. Ja, absoluut. Ja, so dit is maar 'n probleem. Maar daar kan hy dalk bietjie van 'n grys area sien, because if she gave them her Permission. keys to wash the car, they had the keys, right? So whether they washed the car or whether they went joyriding like what he did, she gave them the keys. So dit is, ek sê nou nie dit is haar skuld nie. Dit is glad nie wat ek sê nie. But what I am saying is that if it was to now go further in terms of the law, Who's the adult in the room? Presies. Kattekwaad vir my sou gewees het om die juffrou se kar byvoorbeeld op te tel soos 'n klomp matrieks al gedoen het, om te draai of net te skuif. Dis kattekwaad. Hierdie was stout en ek dink hy het geweet hy kan nie bestuur nie, of wat het gebeur daar? Ja, en hy kon erger uitgedraai het. Ek bedoel, so met ander woorde, hy het die pad gebruik en hy kon net sowel, jy weet, voor 'n gesin iemand ingejaag vasgery. het of per ongeluk ingery het of wat ook al. So ja, ek dink uiteindelik lig So hoe sou jy gereageer het as jy nou die juffrou was? Elsa? Ek dink ek sou dit bietjie verloor het. Ek dink net ek sou nie 'n kind toegelaat het om my motor te bestuur nie. Eerstens dink ek dink is 'n groot kans wat 'n mens dan nou vat. Maar ja, ek dink dit is nie, daai soort skade is nooit lekker nie. As ek vat ewe net vir myself, toe Giovanna sy lisensie en goeders gekry het, ek bly nog steeds versigtig dat sê ek, my kind, onthou net, jy het nog nie die ondervinding nie en nie dit. En jy weet mos hoe's jong laities, hy's net voet in die hoek op papa, hulle wil vorentoe en hulle dink hulle kan alles ken en verstaan, maar het nog baie ondervinding wat hulle moet. Yeah, the thing also agter die that gets me is that they were supposed to do one thing and they did something else, right? Which is what kids do a lot. But die feit dat hy die kar gery het sonder lisensie en so 'n groot ongeluk veroorsaak het soos wat ons nou gesien het op die foto, en volgens die onderwyser was hy nogal redelik arrogant toe sy hom aanvat hieroor Ja, om sy te sê, ja, dagvaar my. dagvaar my, ek kry net R20 'n maand, my ouers is werkloos. So tuis as deel van 'n beheerliggaam, hoe dink jy sal hy ouens dit hanteer? Ja, ek dink daai is 'n moeilike een, maar ek dink jy as jy gaan kyk, jy arrogansie ek aansluit by by raak so dat daai werk net nie. So met ander woorde, onthou, kinders sien wat hulle by hulle huise ervaar. Yep. Maar dit raak En deesdae doen dit. dink ek meer algemeen, dink jy nie so nie, Thys? Ja. Arrogante skoolkinders. Ja. Maar daai dagvaar my, ek kry net R20 'n maand. Daai hoor jy by jou jou ouers. Ouers. Ja, Verstaan, presies. waar hoor jy dit? Presies. So met ander woorde, as jy nou moeilikheid maak, dan sê mos nou maklik, ag, dagvaar my, ek gaan jou R50 offer. Jy weet, so en daai is nie 'n uitkoms van, kom ons sê net maar, gebeurtenisse in jou lewe wat jy moet aanleer vir 'n graad 11 leerling nie. Net want daar's geen verantwoordelikheid nie. En die kwessie is dan, het ons 'n probleem met die dissipline by die skole? Ek dink dit begin by die huis. Ja, definitief. As Ek sal 'n klein kamertjie agter in die skool wil hê waar al die rottang so uitgepak lê soos in die ou dae en hy moet pak slaag kry. Ja, kies Nee, net daai netjie. kind kort pak slaag sy ma en sy pa as hulle so arrogant Ja, is. maklik. Dis die hartseer, dis die frustrasie. Ek hoor wat jy sê, maar ek kan net nie dink dat jy 'n kwaai pa is nie. Jy lyk vir my redelik Chilled. Thys, jy lyk ook vir my Gaan redelik vra die chill. koentjies by die Ja, huis, nee, gaan vra die koene by die Nee, ek's rustig. Ek het ander maniere wat ek lei. Ons rustige mense het as daai een switch net aangesit word eendag, dan is dit. Ja, as dit rooi. En na die tyd voel ek maar half skaam oor dit, maar it happens. Maar nou ja, As jy dissipline, net vir die dissipline. dagvaar by ek jou R50 gee. Ek hoop ook maar net die onderwysers se versekering gaan uitbetaal. Ek dink Because dit if is you kwessie. doesn't give someone permission to drive your car, then obviously there's something there, but ou negligence. ja. En ek meen baie keer is 'n deel van die versekering dat enige iemand die motor kan bestuur, maar ek bedoel hulle moet 'n lisensie hê en dis die belangrikste. Ja, sy dalk gaan sy 'n eis hê, maar sy gaan 'n dik bybetaling hê. Maar Wie nou ja. sal weet, maar onthou julle kan ons op sosiale media volg en dit dan nou by Goeiemôre Good Morning. So jy is baie welkom om saam te kuier, maar kry jy solank vir jou nog 'n koppie koffie, want ons gaan net hierna verder gesels en soos wat Pieter nou-nou vir jou gesê het, deurlopend verskyn daar 'n QR-kode op jou skerm so jy kan so ook saamgesels.